Spot soos infrarooi. Sy oë sien so strale van infrarooi. Verder as die spektrum, infrarooi. Hy sien jou waar jy is met infrarooi. Hallo julle en welkom by nog 'n program van Infrarooi. Ons is hier in die Kaap. Nou met hierdie pragtige uitsig van die see en Tafelberg net hier naby ons, is ons hier so in Bloubergstrand en ek gaan vandag met 4 van die lede praat van die bekende Christelike groep DSG. So kom gerus saam en dan kuier ons lekker met hulle. Want ek wil weet, hoe voel jy as 'n Afrikaner om vandag na alles wat jy bereik het in jou loopbaan, om hier so vandag te staan en daardie toekenning te kan ontvang? Nee, ek is baie trots. Ek moet myself heeltyd herinner daaraan dat ek dit nie doen vir enigiets behalwe die ding homself nie. So as ek 'n toekenning kry, is ek uiters dankbaar. So is julle gereed, want hierdie ouens wil nou net oopmaak en hulle wil ry. Gaan julle saam met ons ry? Is julle reg? Here we go! Hier staan 'n hele klomp groot fietsse langs my en hulle ref al hoe harder, ek raak al hoe banger. Maar ek dink kom ons gesels 'n bietjie met hulle om te sien wie het die grootste fiets. Wie kan die hardste geluid maak? En waaroor gaan dit nou eintlik? Want agter die skerms is eintlik waar al die aksie gebeur. So kom ons gaan 'n bietjie in gesels met die akteurs en hoor wat dink hulle van David. Dink jy jy sal my kan optel met jou een arm? Ek dink nie ek het 'n volle een arm nodig nie. Chanel Wink het met haar eerste sangloopbaan begin al van die ouderdom van 9 jaar, deur saam met vele bekende sekulêre kunstenaars op te tree. Toets gehou of daai stiebeel onder die kielibak inpas en nou die regte lengte is. My kielibak. Nou. Jy kan maar die teels optel om seker te maak jou perd beweeg nie vorentoe voordat jy op sy rug is nie. Okay. Tel die teels in die middel op. Okay. Nou maar toe. Want hulle voel nou dit is die ouderdomsgroepe wat die meeste afgeskeep word, alhoewel hulle eintlik ons leiers is van môre. Ek doen dit met my een hand. Jy het twee hande nodig. Wil jy twee hande gebruik? Maar ek sien interessant, jy's ook hier agter in hierdie. Ek is ook daar, dis waar, in die erwekry. Die wessel hier. Dis reg, ja. Vlok, ek het so ietsiekie wat ek ook wil sê. Ja, die groter prentjie is waar. Ek het jou beriggie gelees en ek moet vir jou sê dis pragtig, hoor. Ag, baie dankie. Net om bietjie stil te staan en te kyk na die lewe, dit ja. Is. En net te sê, wow. Wat 'n voorreg om met jou te sit en gesels vandag. En vir my net so lekker, ek kyk altyd jou ander program. Yay! Wat is sy naam? Infrarooi. Infrarooi, en dan geniet ek so die jeugdigheid daar. Want 'n gemeente is 'n komieklike ding. Dominee se vrou en die orgeliste en die band en die koster. Weet, en ons het nou so baie toere. Jy kom altyd by kerk aan en dan vroue 'n lasagne gemaak en daar's die koster oom en jy weet ja, elke kerk het al hierdie ja. Het hierdie goede wat dieselfde is. My oë het oopgegaan toe my meisiekant haar oë toegemaak het. Wat het gebeur? Sy het 2 epileptiese aanvalle gekry by die huis. Sy is in my arms dood. Nou wat ook al die mense se rede is vir hoekom hulle hier is of hoe hulle ook al hier beland het. Dalk is dit 'n paar verkeerde besluite wat hulle gemaak het in hulle lewens. Dalk was dit hulle eie verdiende loon. Wat ook al jy dink in jou gedagtes, hoekom het hulle hier beland? Dit maak nie saak nie. Ek dink niemand mag in sulke omstandighede leef nie. Nou ja, glo dit of nie, maar ons staan hier so in Jannie Pieter se huis op sy erf. Ja, hy het sy eie persoonlike dam in sy agtererf. En so ons gaan 'n bietjie vis vang hier so by die huis. Dis mos nou lekker. Deesdae gaan dit nie meer so goed in die land nie en ons het nou juis die ambassadeurs nodig om vir die wêreld te gaan vertel. Ons is hard aan die werk en dinge, as ons almal saamwerk, kan ons weer herstel na half normaal toe. Nou, ek wil nou nog baie uitvind, maar ek dink ons is nou hier so by die paintballbaan. So ek dink kom ons maak nou gereed en dan gaan speel ons eers gou 'n bietjie en dan chat ons maar so tussenin. Is julle reg? Cool. Is julle gereed om geskiet te word? Okay. Mike, is jy reg? Ek is reg. Ek is reg, Ek is reg. Okay, let's do it. Some Time is yeah, time to leave it all behind. Another year gone by, thought I'd almost lost my mind. I've got money in my pocket, let's have some fun and celebrate. I got